Goeiemôre, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Die Here druk op my hart die volgende teksvers wat ek met julle moet deel. Dit staan in Spreuke 13 vers 12. 'n Uitgestelde hoop maak die hart siek, maar 'n wens wat uitkom is 'n lewensboom. Interessante stelling. Ek wil terug begin beweeg. Wat is ons hoop? Want lyk vir my as ek 'n uitgestelde hoop. So dis iets wat jy uitstel en uitstel en uitstel en uitstel. So hierdie hoop wat ons het, word die hele tyd uitgestel. So ek dink ons moet by die punt kom, wie of wat is jou hoop? Ek kan nie aan 'n ander antwoord dink as Jesus Christus nie. Ek verwys julle na Hebreërs, ekskuus tog, 1 Timoteus 1, waar Paulus vir ons direk sê, Christus Jesus, ons hoop. En dan verwys ek vir julle na Hebreërs 11 vers 1. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys wat ons nie sien nie. So hierdie Christus is ons hoop. Is nie altyd wat ons met die vleeslike oë sien nie, wat ons weet in ons harte woon. Maar die kruks van die, ons het die B gedeelte sê vir ons die volgende. Hy sê van Spreuke 13 vers 12, maar 'n wens wat uitkom is 'n lewensboom. So, nou wil ek vir jou sê, hierdie wens, as jy Jesus Christus het, is jy deel van hierdie lewensboom. Want Jesus Christus sê vir, of Johannes sê vir ons in Johannes sê hy die volgende. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Nou interessant, lewensboom. Okay, so ons het nou lewe, maar nou sonder die boom. Ons vat jou terug na Genesis toe, waar Adam en Eva hierdie keuse gehad het waar hulle aan die boom van die lewe of van die boom van kennis goed en kwaad. So dit sê vir my dat Jesus Christus al in die begin daar was, dat ek en jy die verantwoordelikheid het om aan deel te hê aan daardie boom van die lewe. En dis my boodskap vanoggend vir jou. Moenie uitstel op Jesus Christus nie. Bly in hom. Wees deel van hom. Maak hom jou beginpunt. Want daaruit gaan die lewe ontkiem vir jou. Jy gaan net 'n heerlikheid ervaar. En dit is my boodskap vir jou vir die week en my motivering. Hou jou oë op Jesus sodat jy nie sink nie. Lekker dag, lekker week. Wees geseënd in Jesus naam.